Goeiemôre my geliefdes. Viroggend wil ek praat oor die laaste pilaar van blydskap en dit is vrygewigheid. Wanneer laas het jy die vreugde ervaar om vir iemand iets onverwagts te gee? Om te gee vul 'n mens met ongelooflike vreugde en vrede. Lukas 6:38 lê soos volg: Gee en vir julle sal gegee word. 'n groot maat, ingestamp, geskit en propvol sal hulle in julle hande gee. Met die maat waarmee jy lê meet, sal ook vir julle gemeet word. Die amplified skep 'n baie mooi prentjie. Give Gift and gifts will be given to you. Good measure, pressed down, shaken together and running over will I pour into the pouch formed by your rope and, and used as a bag for with the measure you deal out with the measure, measure you use when you confer benefits on others it will be measured back to you ek moet erken dat ek nie god se wiskunde verstaan nie ek weet net uit ondervinding dat dit werk dit is asof wanneer 'n mens gee Jy plek maak vir God om jou verder te seën. Indien jy gee net omdat jy 'n blymoedige gewer is en nie gee om iets terug te ontvang nie. Iets wat ons nooit moet vergeet nie, is dat God ons harte toets. Ons is baie soos die dooie see. Die dooie see ontvang vars water, maar dit het nie 'n uitloop nie en daarom gaan alles binne die see dood. Net so net so beroof ons onsself van die geleentheid om te ontvang en om te groei en om blydskap te ervaar indien ons nie gee nie. Vrygewigheid gaan hand aan hand met deernis. Dit is deel van die kern van ons menslikheid. Ons hoef ook nie te wag tot ons die gevoel van deernis beleef voor ons vrygewig is nie. Regewigheid is iets wat ons moet leer geniet deur dit te doen. Jy sal nie weet hoe dit voel voor jy dit nie gedoen het nie. Vrygewigheid gaan nie net oor geld wat ons gee nie. Dit gaan ook oor ons tyd. Wanneer ons ons tyd inploeg in 'n saak wat vir ons belangrik is, voel ons baie keer dat ons lewensregtig meer betekenis het. Dit is nog altyd vir my 'n wonderlike ervaring om die goedheid van van mense te aanskou. Een van die dinge wat vir my die meeste opval, is dat mense wat baie min het, meer vrygewig is as mense wat baie aardse besittings het. Vrygewigheid is diep geanker in ons menslikheid. Dit is 'n goddelike kwaliteit omdat ons na God se beeld geskape is. Rykdom en status is neutraal en baie tydelik van aard. Dit is ons houding daarteenoor wat die verskil maak. Dit is wat ons met ons geld en status doen wat die verskil maak. Ek is van mening dat die sondeval ons mense baie selfgesentreerd gemaak het. Ons fokus net op onsself, ons familie en ons oorlewing en om ook beter te wees as die Jones is, om beter te wees as die buurman. Ons is egter gemaak om interafhanklik te wees van mekaar en daarom maak hierdie selfgesentreerdheid ons eintlik minder menslik en dit maak ons hoogmoedig. Ons moet leer om ons sisters en broers saam te leef as kinders van God. Ons het mekaar nodig. Die vraag kom staan in my hart. Hoe is dit moontlik om blydskap in jou lewe te ervaar indien daar soveel mense is wat regtig swaar kry? As ek dit self moet beantwoord, sou ek dit as volg doen. Begin waar jy is. Besef dat jy nie gemaak is om alleen die antwoorde van al die baie vrae te vind nie. Doen net wat jy kan. Ek glo ons sal verbaas wees wat die gevolg daarvan sal wees as elkeen van ons net ons eie deel doen. Maak 'n prentjie in jou kop van 'n gesonde wêreld. 'n Gesonde herlewing sentrum. En begin net om jou deel te doen om die prentjie waar te maak. En dit sal vir jou vreugde bring. Kom ons bid saam. Here is my God, ons kom na U toe in die naam van Jesus Christus. Die naam bo alle name. En Here, vandag kom ek net in nederigheid wil ek neerbuig voor U en wil ek eerstens net my eie onwilligheid om vrygewig te wees bely as sonde voor U. En dan ook, Here, wil ek net vra Heilige Gees dat dit my oë sal oopmaak vir al die swaar kry daar buitekant sodat ons iets kan begin doen daarumtrent. En Here, ek bid vir die gemeente vandag. Ek bid vir elkeen in hierdie gemeente om 'n vuurtjie in hulle harte aan te sit, Here, vir herlewing sentrum. Ek bid Here dat dat ons almal hande sal vat as kinders van God en dat ons ook na ons kerk sal omsien wat finansies aanbetref en bereidwilligheid om dienste te lewer. Here, wees ons genadig. Wees ons genadig en voorsien vir ons die saad wat ons in hierdie grond kan sit. Dis my gebed in Jesus se naam. Amen.